Hier volgt die nuus op Pretoria FM. Vanaand se nuus, die weermag staan reg om Zamazamas en transiteroovers te beveg en 'n pad dalk na Rassie Erasmus vernoem. Die minister van Verdediging en Militêre Veterane, Tannie Modise, sê Suid-Afrika se soldate staan gereed om Zamazama en transiteroofbendes wat gemeenskappe teister te help beveg. Modise sê sodra die staatshoof hulle oproep om die polisie en ander departemente in die verband te ondersteun, sal hulle gereed wees, maak nie saak wat die situasie vereis nie. Modise sê sy en ander ministers in die interdepartementele groep belas met veiligheid het Ramaphosa aan hierdie stadium nog nie genader om 'n noodtoestand rakende die toenemende geweldsmisdade deur Zamazamas en transiteroovers in die land af te kondig nie. Modise sê die kwestie word wel fyn dopgehou. Die uitvoerende hoof van die Suid-Afrikaanse Kamer van Koophandel en Nywerheid, Alan McCaukie, sê dit is nog nie duidelik of Transnet op dieselfde pad as Eskom afstuur nie. Volgens McCaukie sit alle staatsondernemings met dieselfde probleem. Die uitlatings volg na die minister van Finansies, Enoch Godongwana, vroeër die week sy mediumtermyn begrotingsrede gelewer het en Transnet daarin vermeld het. Hy het onder meer gesê daar sal nie enige reddingsboeie aan die sukkelende Transnet gegee word solank daar nie 'n regruk plan is nie en dat die tesourier nie dieselfde fout wil maak as met Eskom, die net onvoorwaardelik reddingsboeie uit te deel nie. McCaukie het Godongwana wel geloof dat hy die Transnet krisis nie afsonderlik hanteer nie, maar sê dit gaan veel meer verg om staatsondernemings reg te ruk. Israeliese troepe het Gaza stad vandag omsingel na dae van die uitbreiding van grondoperasies in die gebied van 2,4 miljoen inwoners. Hamas se militêre vleuel het kort daarna gesê dat Gaza 'n vloek vir Israel sal wees en dat sy invallende soldate in swart sakke huis toe sal gaan. Volgens die Israeliese weermag is 'n skietstilstand steeds glad nie ter sprake nie. Die Israeliese eerste minister Benjamin Netanyahu sê Israeliese magte is op die hoogtepunt van die geveg. 'N voormalige rugbyspeler, Lubabalo Mpungoshi, sê hy het van DSV amptelik dokumente by die Oos-Kaapse Geografiese Nameraad ingedien waarin hy voorstel dat die R75 na dispatch na die Suid-Afrikaanse direkteur van rugby, Rassie Erasmus, vernoem word. Erasmus is in dispatch gebore. Dit volg na die Springbokke se onlangse rugby wêreldoorwinning onder leiding van Erasmus in Frankryk. Dan ons kyk hier na van die belangrikste nuusgebeure. My naam is James Kemp en ek wens jy 'n lieflike aand verder toe. Hoop, glo en leef in Afrikaans.